Ons gaan dink oor die woorde van vers 4. Ons gaan dit gebruik om naar die hele gedeelte te kyk. Ek het om een getuie gemaak vir die volke, regeerder en gebieder van volke. Waaroor gaan Kersfees vir jou? Het jy nou eerlik wees. Waaroor gaan vandag vir jou? Wat is die hoogtepunt? Waarna het jy die laaste maand uitgesien? Sommige van ons beleef in hierdie vreemde tyd waarin ons vandag is, die genade om ons hartsmense by ons te kan hê. Ander van ons beleef die realiteit van hoe verwagtinge teleurgestel kan word wanneer grense skielik toegemaak word. Ander van ons, dit sal best moontlik die jongeres onder ons wees, die kinders wees, sien uit na een geskenk wat ek graag sou wou hê. Iets waarna ek uitgesien het, iets wat my baie bly maak. Maar hoe groot is die teleurstelling wanneer mama of papa môreoggend in die winkelry moet gaan staan om daardie gebrekte geskenk te moet gaan omruil of te moet gaan teruggee? Vir ander van ons is dalk daardie tradisionele, kom ons noem dit, 'n smulmaal van Kersfees. Tafels wat kreun onder die kos, van lekker saam eet. Maar hoe teleurgesteld is dit nie, by die teen vanaandse kant, wanneer die gal begin opstoot, wanneer gout en slegte spysvertering inskop, wanneer ek oor 'n paar dae van nou af op die skaal klim, en die skaal kreun maar weer so bietjie swaarder, as hulle nie klaar gekreun het nie. Ek moet ons eerlik vra. Wat het ewigheidswaarde waarmee jy jou vandag besig hou? Om het eenvoudig te stel, sonder tierlantijnkies en mooi geskenk pakkies. Christus het nie gekom so dat ons 'n vakansiedag of 'n vraatedag of 'n waterdag ook kan hê. Hy het gekom so dat God geëer kan word deur die bose oorwin word en deur dat hy vir ons die ewige, die ware lewe weer kom oopsluit. Dis waarvoor hy gekom het. Dis waarvoor vandag vir ons as gelowiges moet gaan. Juist dit is wat eintlik op 'n baie kragtige manier hier vir ons in Jesaja 55 geleer word. Ons hoor hier die profesie van die Vader wat die getuie en die regter gaan stuur om sielsversadiging en redding te bring en dit tot God se eer te doen. En om hierdie rede word daar eintlik twee beelde gebruik. Of eintlik kom ons noem twee sterk begeertes van die mens gebruik om hierdie boodskap oor te dra. In vers 1 tot 5 word daar gesinspeel op die mense se begeerte en se verlange om versadig te wees. 'N Dors wat geles moet word. Ons honger en baie meer spesifiek ons geestelike honger word hier vir ons aangespreek, ons aangedui. Hierdie geestelike honger word vir ons aangespreek deur ons te wys dit maak nie saak wat ons hier op aarde doen nie. Uit onsself werk ons niks daartoe by om hierdie geestelike honger te les of te stil nie. Maar die honger sal altyd daar bly. Ons kan hoe probeer om ons lewens te versadig met verhoudings en met werk en met kos en met besittings en wat ook al. Maar niks van hierdie dinge het ewigheidswaarde nie. Kus kan hoe mooi wees die dag as jy sterf, maar dit is net jou liggaam wat in daardie kus ingaan. Maak nie saak of jy 'n multimiljonair of 'n arm persoon op straat was. Net jou liggaam wat ingaan. Verhoudings, bly skibreek. Die ekonomie kan jou werk soos dit knak. Kos word verteer en is verby. Jy het dalk 'n bietjie gaal of geld. Besittings breek, dit vernieuw, dit word gesteel, dit vergaan. Die enigste manier waarop hierdie sielsbegeerte van jou om te behoort gestil kan word, is om te luister na die woord en die belofte van die Here dat hy 'n ewige verbond met jou wil sluit. 'N Verbond is eintlik niks anders as 'n verhoudingsooreenkoms, gewoonlik tussen twee persone nie, en gewoonlik is hierdie ooreenkoms, hierdie verhouding, tot die voordeel van al twee persone. Wanneer God
te doen is het eigenlijk anders. Van hierdie menselijke verbond is die huwelijk eigenlijk die mooiste voorbeeld wat daar is voor ons. Die man wat sy lewe gee vir sy vrou, wat Christus sy lewe vir die kerk gee, die vrou wat haar man bystaan en dien, soos wat die kerk die Here bystaan en dien. Maar wanneer God hierdie verbond met ons sluit, is ons die enigstes wat voordeel daaruit trek. God is in homself genoeg, hy trek die voordeel uit hierdie verbond nie. Hy word in elk geval deur alles en allemaal geëer. Ons is die wat lewe kry, wat terugkom na die Vaderhuis toe. En dis ook om het 'n ewige verbond genoem word, want hy is die een wat het maak, wat het oprig en wat het in stand hou, wat sorg dat daardie verbond altyd sal bly, dat daardie verbond nooit tot die einde sal kom. Dan staan daar in hierdie gedeelte, hy sluit hierdie verbond, deurdat hy getuie, of die getuie en die regeerder stuur, wat baie spesifiek sy troue liefde aan ons kom bewys. Dit is hierdie getuie en regeerder wat die nasie sal ontbied om deel te word van die volk van God, hierdie ewige verbond, en wat dit sal doen tot die eer van die Here. Hierdie getuie en regeerder is dan natuurlik Jesus Christus, dit kan niemand anders wees nie. Dit is net hy wat die regeerder is, want dit is net hy wat Gods trouwe liefde aan ons kan kom bewys. Wat gedoen het deurdat hy in ons plek gesterf het, ons sondes op hom geneem het, om sodoende ons met vrede vol te maak en vir ons vrede te bring. Dit is net hy wat die regeerder kan wees en is, want dit is hy wat self sê dat alle mag in die hemel en die aarde aan hom gegee is. Hy alleen wat ons geestelike honger en dors kom les, kom stil, deur die Heilige Gees ons nuut maak, ons nuwe lewe gee. Daarom die aand voor sy kruisiging, deur die Here Jesus die nagmaal ingestel het, het hy gesê, dit is die nuwe verbond in my bloed, die nuwe testament, hierdie nuwe verhouding, ewige verhouding wat ek kom oprig, en ek kry deel daaraan deur my Heer, dat ek myself, my lichaam, my bloed vir julle gee. Dan so kostbaar, as ons gaan luister na Johannes 7, dan haal die Heere Jesus juist hierdie eerste gedeelte van Jesaja 55 aan. Wanneer hy op die dag van die laaste dag van die loofhuttefees staan en roep uit en sê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. En die een wat in my glo is, het soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. En as mys dan net so'n bietjie verder gaan lees, en lees die mense sy reaksie, dan hoor ons hoe hulle uitroep dat Jesus die profeet, die Christus is. Hy is een wat deur God die Vader en die Heilige Gees gesalf is, om die mens met God te versoen, ons terug te bring in hierdie kostbare verhouding met die Vader. En so spreek hy nie net ons begeerte vir hierdie geestelike dors, 'n geestelike behoort kan ons sê aan die, maar ook ons begeerte na ware, lewende verhoudings. So lees hy ons dors na vergifnis en geestelike geneesing. En juist dit is waarop ons gewys word vanaf vers 6 tot 13. Vers 6 tot 13 gaan oor die feit dat ons as mens op 'n verkeerde pad begin loop het. Ons het op 'n verkeerde pad gegaan. Ons gedagtes, ons optrede het korrup geword, die oomblik toe Adam en Eva Godse woorde in twyfel getrek het, die oomblik toe hulle gesondig het, het ons siele gesterf. En van toe af is die mens op 'n dwaalspoor, en van toe af reeds het God ook die belofte gegee, dat hy die mens weer sal terugbring na hom, dat hy die een sal stuur om die pad te wys, hoe ons weer terug is, en terugkom in 'n verhouding met die Vader. So word Christus dan ons getuie genoem, die een wat getuig van die waarheid, die pad waarop ons moet loop. En daarom noem hy homself die ingang vir die skape, Johannes 10. Daarom noem hy homself die weg en die waarheid en die lewe. Daarom het hy sê dat niemand na die Vader toe kan gaan nie, behalwe deur hom. Hy wat self ware, ewige God en ware en toch ook sondelose mens is. Die sondeval
Dit moet ons maar altijd onthou, het ons gedagtes en ons optrede, dit waardeur ons menswees duidelik word in sonde geval. Hierdie val is so groot dat ons in Efesiërs hoor, ons is dood in dit. Toch is Godse gedagtes en sy optrede nie soos ons in. Ons sal bijvoorbeeld nooit werkelijk ten volle kan vergewe nie, want ons kan nie vergeet nie. Ons as mense sal te makkelijk maar ou koeie weer uit die sloot gaan uithaal, wanneer het ons pas. En daarom kan ons vanuit een menselijke perspectief soms het op een punt kom waar ons nie kan verstaan, dat God ons vir een of ander sonde sou vergewe. Een sonde waarin ons volhard, een sonde wat ons weer en weer doen en waarmee ons sukkel om het neer te neem. En daarom kan ons dan soms die gedachte dat God my oor 'n sekere sonde nie sal kan vergewe. Want dit wat ek doen, dit wat met my gebeur het, is daarom maar net te erg. En dan kom hierdie woorde van die Here om te sê, my gedagtes is nie julle gedagtes. En my optrede, my wee, is nie julle optrede, my wee. Hy is veel hoër, veel groter as wat ons is. En hy wat alles weet en tot alles toe in staat is, is by magte om ons sonde te vergeet. Onbeskryflik. Hy wat alles weet, vergeet ons sonde in Christus. Hy kan en hy sal vergewe. Elke keer wanneer ek weer in die sonde val, en elke keer wanneer ek my hart skeer oor daar die sonde, en terug gaan na hom toe, en dit bely, telkens wanneer ek my hart oopruk oor dit wat ek gedoen het, en ek het berou daar oor, dan sal sy sonstrale van redding en vergifnis op ons skyn. Het is aan hierdie onbeskryflike genade van die Here, waaraan die Heilige Gees ons elke keer weer herinner, wanneer ons nog die gevolge van die sonde ook sien. Dan onthou ons daaraan, dat dit genade is, dat ons Godse kinders bly, dat hy vir altyd hierdie verhouding, hierdie verbond met ons het, ten spuite van ons tekortkominge. En so begin ons dan nou reeds iets beleef van hierdie finale, hierdie groot verlossing wat eendag gaan kom, wat eendag gaan aanbreek. Daar die totale verlossing wat gaan deurbreek wanneer Christus weer gaan kom en wanneer hy gaan uitroep, kyk, ek maak alles nuut. Alles. Dis dan wat die sonde en die gevolge van die sonde totaal en al heeltemal gaan verdwyn. Dis dan wanneer die skepping nuut gemaak gaan word. En dis waarop gesinspeel word in hierdie laaste verse. Is dit weer naar vanaf vers 12. Jy sal met blydskap uit Babel wegtrek en in vrede gelei word. Hoe mooi. Die berge en die heuwels sal voor julle uit jubel en juig. En al die bome in die veld sal hande klap. Amper as een mens die geluid kan hoor van daar die klappertjies in een rooibos wilg in die bosveld as die wind daarom waai. Berge, die bome sal, die veld sal hande klap. In die plek van die doringbos sal daar een cipres opskiet. Nou dorings het gekom na die sondeval, dorings verdwijn en die cipres, een bruikbare boom, skiet op. Onkruid, in die plek van die dissel, onkruid, sal een myrteboom opskiet. Die hele skepping word dan niet gemaakt. Staan waar die leeuw en die lam langs mekaar gaan leven, wat klein kinderkies met adders sal kan speel, sonder om gepik te word. Dit is dan waar ons nie meer enige honger of dor sal beleef nie. En nie vir ons lichaam en nie, ook nie vir ons siel nie. Dan waar ons in heerlikheid by God sal wees. Wanneer elke knie sal buig, elke tong sal herken, Jesus is Here tot eer van God die Vader. Die dag wat ons rondom ons kyk en ons sien net 'n massa. Mense wat buig en kniel voor God en om loof. Dit is waarvoor Jesus Christus in die tyd gebore is. Dit is waarvoor God mens geword het en onder ons kom woon het. Dit is waaraan ons eintlik vandag moet dink.
gaan hierdie dag steeds vir jou in die eerste plek oor ander mense, oor geskenke, oor kos. Mag die Here jou dan deur sy genade opnuut weer, kom ons sê maar, oorrompel met die rykdom van die feit dat God mens geword. Mag die Heilige Gees jou opnuut weer oortuig van hierdie wonderlike evangelie. Mag elke van ons vandag opnuut verwonderd staan oor die genade wat God so aan ons bewys het om die getuie en die regerder te stuur, sodat ons met hom versadig kan word. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons Here, hoe wonderlik is U naam oor die hele aarde. Hoe wonderbaar het U alles geskep, dat die skepping als goed was. En hoe wonderlik is het om die belofte en die wete te hê dat een dag gaan alles nuut gemaak word, dat het weer goed sal wees, dus voor die sonde in die wêreld gekom het. Dankie dat ons vandag opnuut kan terugdink aan hierdie boodskap, dat Christus vir ons die pad oopgemaak het, dat hy die enigste pad is na U toe. Dankie vir die onbeskryflike genade dat U in die ewige verhouding met ons staan, en dat niks ons van die liefde kan skei nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Vader, waar ons vandag die genade het om saam met vriende, saam met geliefdes die dag deur te bring, mag ons gesprekke en ons gedagtes toch gevul word met die wonder daarvan, om U te kan ken. Mag dit wat ons sê en dit wat ons dink, toch aanneemlik wees vir U, Here, ons rots en ons verlosser. Dit bid ons in die naam van ons getuie en regeerder, Jesus Christus. Amen.